'N Lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, ek wonder net partykeer, nê. Ek en jy as mens gaan deur 'n klomp goed, baie. Maar nou sit ek en wonder en ek wil vanmôre vir jou 'n bietjie kom herinner aan nou wat sy naampie. Hy sing hy liedjie van speeltjie speeltjie in die wand. Ek wonder wat die ander mense dink. Sien hulle ook dieselfde beeld as wat ek in die oggend kry? En wat nou hier deur my koppie gaan, is hoeveel van die goed wat jy, ek, ons deurgaan. Finansieel, verhoudings, goedertjies by die werk, sulke goedertjies. Hoeveel van dit is die man in die spieël sy eie skuld? Verkeerde keuses, verkeerde optredes, verkeerde woorde. Ek dink ons het vanmôre nodig om net 'n bietjie te gaan stil staan. Iewers 'n bietjie die man in die spieël te kyk voor ons weer iemand anders point en te sê, dis jy. Jy. En kyk na daai man in die spieël en deel met hom. Dawid se baie mooi voorbeeld hiervan. Hy sê, ondersoek my, Here, en kyk of daar by my weg is van smart. En skep opnuut in die binneste van my 'n rein hart, o Here my God. Here, ondersoek ons, doordat ons eerlik na onsself kan kyk in die spieël. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.